Baie welkom bij vanoggend se boodskap. Het is lekker dat ons ook so vanoggend tyd saam met die Here kan spandeer. En voordat ons dit doen, kom ons vra sy seën op ons bijeenkoms. Ons Hemelse Vader, dankie vir die voorreg dat ons het om die kinders genoemd te worden. Om te weet dat U ons elkeen op ons naam geroep het en vanoggend specifiek met ons elkeen een afspraak het. Here, ek wil vra dat U ons gedagtes op U sal rig, dat ons rondom die woord kan stilraak, Here, en dat ons kan vra dat U vir ons iets sal oopbreek daarvan, dat ons weg sal wees van alles wat om ons en in die wereld om ons aan die gang is, maar dat ons vir hierdie oomblik, vir hierdie kostbare tyd, net by U kan wees. Amen. Die lewe is een snaakse ding. Dit voel nooit of jy op die plek is waar jy moet wees nie. Daar is altyd nog iets om te doen, nog iets om te leer, nog iets om te beleef. En dit is in essentie wat die aard van die lewe is. In Genesis 12 vers 1 kan jy gaan lees waar die Here vir Abraham roep. En tot 'n mate is dit 'n uitnodiging van die Here aan Abraham en aan ons elkeen. Waar hy vir hom sê, trek weg, weg van jou stad af, van jou land af, van jou familie af, van jou kinders. Ga na die plek toe wat ek jou sal wys. Hier is een uitnodiging naar die Here aan ons elkeen. Dus sê ek wil jy met die pad saam met my stap. Weg van dit wat vir jou bekend is en waar jy veilig voel en waar jy verborgen voel. Dit is een uitnodiging na die onbekende toe. Een reis. Een reis na God toe. Ons as gelowiges wat die ewige lewe gaan ontvang. Maar ook een reis saam met God. Een reis in die Ou Testament was een baie prominente tema gewees. Vooral nadat die volk in ballingskap weggevoer is en het klomp van die gelowige Israëlieten verspreid was rondom die omgeving, nie net meer naby Jerusalem, maar ver weg, het die reis een baie belangrike tema geword. Hierdie pelgrimstogte na Jerusalem toe was deel van hoe hulle geloof en hulle traditie ingerig het. In daardie tyd was daar nie vliegtuie of 'n trein of 'n boot of 'n kar wat hulle kon vat om by Jerusalem uit te kom nie. Een paar keer een jaar moes hulle van waar ook al hulle nou bly na Jerusalem toe trek, te voet. En so het hulle dan gestap, soms vir honderde kilometers, om na die Here toe in Jerusalem by sy tempel te gaan. Een reis na die Here toe. En elke keer as hulle gereis het, was het een groot onderneming gewees. Almal en alles was opgepak en saamgevat op hierdie reis. As hulle dan in Jerusalem aangekom het, was het gewoonlik 'n klomp mense uit 'n klomp verskillende omgewings wat saam daar was om een of ander fees te vier, om offers aan die Here te bring, om tyd by die Here te spandeer. En op hierdie reis was dit gevaarlik gewees, omdat hulle te voet geloop het en die omgewing daar baie bergagtig was, was die kans groot dat jy 'n besering sal opdoen, dat jy dalk sal skeef trap of dat jou voet op 'n klip sal gly en dat jy jouself sal seermaak. En daar was nie 'n helikopter wat jou kan kom haal of 'n ambulans nie. As jy 'n besering gekry het, sal jy hierdie pad moes gestap het, daar was nie vir jou ander keuse gewees nie. Nou met 'n gebreekte enkel of 'n geswikte enkel of 'n paar seerplekke op jou lyf hier in die warm son tussen hierdie berge te moet stap, was 'n onaangename gedagte vir elkeen wat hierdie reis moes onderneem. Ook in hierdie reis het het warm geraak. Die klimaat daarso is nie so lekker soos hier in Johannesburg nie. Dit is warm gewees daar. Water was nie volop nie en die son kon jou goed bygekom het. Daarom het die mense in daardie tyd ook geglo dat die son jou skade aandoen. Vandag noem ons dit sonsteek, as ons weet as ons te lank buite speel of in die son is. Maar daardie tyd het hulle nie geweet dat dit is wat het is nie. En daarom het hulle geglo dat die son jou skade kan doen as jy te lank in sy teenwoordigheid is. Maar nog meer as dit, het hulle ook agtergekom dat in die aand 'n klomp ouer mense gereeld sal doodgaan. En vandag weet ons dat jou kortisol vlakke omtrent so 2-3 die oggend die laagste is wat het is. En dis op die tyd wanneer die meeste mense sterf. En daarom het hulle dit geïnterpreteer sonder hierdie kennis wat ons vandag het, dat die maan jou skade kan aandoen.
So op hierdie pelgrimstochte was daar 'n klomp gevare gewees. Klomp goed wat hulle bang gemaak het, wat hulle lewe bedreig het. Goeters wat vir hulle bekommernis was. Ek en jy is ook op reis saam met God. Ons is ook uitgenooi, net soos Abraham, om dit wat vir ons bekend is, een kant te los en die onbekende saam met God in te stap. Om ons te lei, om te groei. En as ek weggaan van my familie af en van my land af, is ek weg van wat ek ken en waar ek veilig voel. En dit is toch ook daar die drijf wat in ons elkeen geplaas is deur God. Om te groei, om nuwe goeders te beleef, om jou eie identiteit te kry los van jou ouwe reis. Om mens te word. Ongelukkig is daar ook 'n klomp gevare vir ons op die pad vandag. Is daar 'n klomp goed wat ons bang maak en wat ons lewe bedreig. En baie keer, dan maak dit ons moedeloos. Dit maak dat ons sal stil sit en soos wat ons tekstgedeelte vir oggend is, sal vra waar kom my hulp vandaan? Wie help my op hierdie pelgrimstog, hierdie reis van die lewe? En ek wil jou uitnooi om saam met my Psalm 121 vir oggend te lees. 'N Pelgrimslied. Ek kyk op na die berge, waar vandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat die hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm slaap nooit nie. Waarlik, die beskermer van Israel sluimer nie in nie en hy slaap nie. Die Here beskerm jou. Die Here bewaar jou van alle gevare. Bedag sal die son jou nie steek nie en snag sal die maan jou nie kwaad doen nie. Die Here sal jou beskerm ten alle gevaar. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook al gaan, nou en vir altyd. Hierdie bekende psalm het die Israeliete gesing as 'n lied terwyl hulle op hierdie pelgrimstogte was. Om vir hulself te herinner dat in midde van hierdie warm, slegte omstandighede waar hulle self nou bevind, dat die Here by hulle is. En ons twee groot goed wat in hierdie psalm belangrik is vir ons om raak te sien. Die eerste is dat ons hulp van die Here kom. En die tweede is dat die Here ons beskerm. Die lewensreis wat ons ook kan uitput en by 'n plek kan bring waar ons wil opkyk na die berge en vra vir hulp. In hierdie lewensreis is dit net God wat vir ons die hulp kan bied wat ons nodig het. Dis net hy wat ons kan beskerm teen die wêreld daar buite. Soms ook die wêreld binne in ons. In die ou tyd het op al die berge in die omgewing 'n klomp ander volke hulle gode aanbid. Van die ouer vertaling sal die eerste vers vertaal dat ek kyk op na die berge en hulle afgode. Watter een van hierdie afgode gaan vir my hulp gee? Sien, hulle het opgekyk na die berge en oral op hierdie berge was daar plekke waar daar offers gebring was aan verskillende gode. Metafories vra hy dan van al hierdie gode wat ons kan help, watter ene is die een wat ware hulp kan bied? En dan antwoord hy hom in vers 2 en hy sê dis die Here, die Skepper, ons God, wat ons beskerm en bewaar, wat ons sal help. En vandag ook, as ons moedeloos is, kyk ons ook op na die afgodsberge. Kyk ons ook na die goeders wat mag en krag in ons lewe het, en vra wat die een van hierdie goeders gaan ons help. Wat die ene van hierdie berge, van waaraf gaan die hulp vandaan kom. En die berge kan goeie goeders wees, maar is nie dit wat ons gaan onderhou in ons lewensreis. Dalk is een van die berge met 'n afgod, die afgod van jou eie krag wat jy aanbid. Dat jy dink, waar gaan ek die krag kry om myself op hierdie reis van die lewe te help? Waar gaan ek die krag kry om elke dag net op te staan en aan te gaan? Wat moet ek doen om myself te help? Is ek die God wat my in hierdie omstandighede gaan help? Dalk is een van die ander berge se afgode geld. Wat ons sê, maar my geld gaan my help in hierdie lewe. Gaan my maak die reis suksesvol voltooi. Dat gevaar nie by my kan uitkom nie. Dat my lewe veilig is. Hierdie afgod van
een financiële voorspoed of vermoëns, kan ook makkelijk die berg wees waartoe ons kyk om hulp in moeilike omstandighede. As ek net een paar rand het, kan ek hierdie probleem uitsorteer. As ek net iets kan kry om hierdie gat toe te stop, dan gaan my lewe beter gaan. Baie van ons kyk op na die berge, na die afgode van ander mense. Verwag ons dat ander mense ons te hulp moet kom. Dat ander mense, deur middel van wat hulle vir ons kan doen, ons moet red. Ons moet beskerm. Baie keer is ons afhankelijk van die goedheid en gunste van ander mense. Maar ook baie keer is ons afhankelijk van die woorde van ander mense. Sal ek sê, as ek net daai boek lees en daai jou se kennis kan kry, dan sal ek weet hoe om hierdie lewe en hierdie reis van my aan te pak. As ek net daai kan verstaan, gaan ek die lewe beter verstaan. As ek net daai ontmoet, gaan hy my dalk inspireer. As ek net by daai gaan praat, gaan hy dalk vir my sê wat ek moet doen. Daar is ook ander berge waarna ons opkyk. Ek kyk baie keer na die berg van die kerk. En ek sê, dis die kerk wat my gaan red. Dis die kerk en dalk sy ambtenare, die dominees, wat my lewe gaan sinvol en betekenisvol moet maak. Wat my gaan red van hierdie omstandighede waarin ek in is. Dan kyk ek na daardie berg van die kerk vir hulp. Ons elkeen in ons persoonlike lewe het 'n klomp berge wat goeie goeders is. Goeie goeders wat ons lewe kan volmaak, wat ons kan verryk, wat ons kan help groei. Maar daai goeie goed is nie dit wat ons lewe bewaar nie. Dis nie dit wat ons tot te hulp gaan kom in moeilike tye nie. In hierdie eerste gedeelte kom bevestig die psalmskrywer dat dit net die Here is wat vir ons kan hulp gee. En daai goed kan goeie goed wees, maar dit bly ondergeskik aan God. Want God is die skepper. Hy het die berge gemaak en hy het ook al daardie goeders wat goeie goed is gemaak. Maar hy is baie meer kragtig en het baie meer mag as dit wat hy geskep het, want hy is die skepper. Een tweede ding wat ons uit hierdie psalm uit kan leer oor een reis van die lewe en oor een pelgrimstog, is dat jou lewe bewaar word by God. Nie jou gemak nie, nie dit waar jy mee gerieflik is nie, nie dit wat vir jou lekker is nie, maar jou lewe. En ons kan baie keer een klomp goed verloor wat lekker is, wat belangrik vir ons is. Een klomp goed kan deur omstandighede of deur ons eie toedoen van ons al weggeneem word. Maar ons lewe, dis in die hande van die Here. Baie keer as ons deur moeilike reise in ons lewe gaan, dan vergeet ons dit. Vergeet ons dat ons lewe vir God en ons lewe is belangrik. Nie die goeders wat ons lewe mee volmaak nie. Daarom raak ons baie keer bitter teenoor God. Kyk ons na ander berge vir hulp as hierdie luksere van ons al weggevat word. Hierdie ander goeders waarmee ons lewe volmaak. Hierdie psalm kom herinner ons eerstens dat ons hulp net van die Here afkom. Van geen ander berg nie, behalwe die berg waar Jesus Christus sy lewe vir ons gegee het. Dis daardie liefde van God wat op daardie berg vir ons gewys was. Daai sondes van ons wat vergewe is, wat ons in staat stel om 'n verhouding met God te hê. Dis daardie berg waar ons hulp vandaan kom. En die ander ding wat ons vanoggend weer herinner aan kan word, is dat die Here ons lewe in sy hande hou. Dat hy nooit slaap nie. Dat daar niks is in die dag wat ons lewe in gevaar stel of in die aand nie, maar dat die Here ons bewaar. Nie dit wat vir ons belangrik is nie, maar onsself. Nie dit wat vir ons gerieflik is nie, maar onsself. En op een van hierdie reise sou die Israeliete by Jerusalem aangekom het en het sou 'n sukses gewees het as hulle daar aangekom het. En hulle kon 'n klomp goed langs die pad verloor het, dit kon gesteel wees, maar solank hulle daar aankom,
was dit 'n goeie reis. So ook hierdie reis naar die onbekende waar ons elkeen mee bezig is elke dag, na onbekende toekomst, kan ons onthou dat daar nie Eskom of die ANC of enige magte in hierdie wereld is wat ons leven van ons kan wegvat nie. Dat het ons nie moet bang maak omdat het onbekend vir ons is nie, want die Here is ons hulp. Maar ook, dat het wat belangrijk is, ons leven, veilig in die Here se hande is. Ons kan dalk so paar ure se elektrisiteit 'n dag verloor, dalk 'n paar slaggate raak kry op pad werk toe, maar ons leven is in die Here se hande. En daardie goed maak eintlik dan nie saak nie. Mag jy hierdie week beleef, dat as jy opkyk na die berge, dat jy die sekerheid het, dat jou hulp van die Here afkom. Mag jy weet, dat jy veilig in sy hande is. En maak nie saak waar jy gaan nie, dat die Here jou leven beskerm, en dat hy nooit slymer nie. Dat hy altyd saam met jou op die reis van die leven is. Dat hy jou hand vasthou en tree vir tree die pad saam met jou stap. Amen. Here, dankie vir die voorreg wat ons het om die lewe saam met U te kan doen. Dat ons op reis kan wees saam met U, en dat ons nie alleen in hierdie wêreld is nie, maar dat U ons elke dag bystaan, vir ons die krag gee wat ons nodig het. Die insig gee wat ons nodig het, Here, ook dit nodig het gee wat ons nodig het om te leef. Here, dankie vir die voorreg wat ons het om U kinders genoem te word. Om te weet dat U vir ons lief het. Om te weet dat U ons in die hande vashou. Ek wil vra dat ons met hierdie wete sal leef, elke dag, dat U ons hulp is. Dat U die een is by wie ons veilig is. En dat U die een is want ons ook een dag op pad is. Amen. Baie dankie dat jy by vanoggend se boodskap ingeskakel het. Onder op die skerm sal jy die bankbesonderhede sien as jy 'n dankoffer wil maak. 'N Dankoffer is nie 'n verpligting nie. Dis nie iets wat ons moet doen nie. Dis iets wat ons wil doen. Een van die maniere hoe ons vir die Here kan dankie sê vir alles wat my ons seën. Mag jy die week weet waar jy hulp vandaan kom. Mag jy opkyk na die berge en mag jy met sekerheid weet God beskerm jou. Amen.